Hallo maats. Hallo julle. Ag, ek wil julle ietsie vertel. O, wil jy sommer wegspring en hulle ietsie vertel? Ja, dit is nogal baie belangrik. Baie belangrik. Ja, baie belangrik. Nou vertel bietjie. Ja, ons het vanmôre uit die Bybel uitgelees. Toe sy die Bybel uitgelees. Ja, soos elke dag, non. Ja, en waar het ons gelees? Psalm 30. Psalm 30. Ja, en dit was vir my so mooi. Wat staan daar in Psalm 30, Kareltjie? O, oh, daar staan van oom Dawid, nee? Ja, en wat vertel oom Dawid? Oom Dawid vertel nie, hy sê die Here het hom gehelp. Het die Here hom gehelp? Ja, hy sê vanaand as ek nog hartseer en môre lag ek alweer. Dis net die Here wat dit kan doen. Ja, en hoe kry die Here dit reg? Goh, hy vergewe sondes. Hy vergewe sondes. Ja, hy vergewe sondes. Hy maak ons splinternuut. Hy maak ons nuut, splinternuut. Ja. En dis presies waaroor dit gaan, maats. Dis wat die Here eintlik vir ons wil gee. Ja, vergifnis. Hy vergewe ons sondes. Ja, want sonde kan 'n ou nogal eintlik seermaak. Ja, mens kan huil en huil en huil daaroor, want jy voel so skuldig. Ja, is so, maats. Jy voel so skuldig en sonde laat 'n ou vuil voel. Ja, baie vuil, baie vuil. En hoe raak 'n mens van die sonde ontslae? Ag nee, mens gaan net na Jesus toe. Ja, En dan sê mens, ekskuus Jesus, ek weet U het vir al my sondes gesterf. ja, dis reg. Vir al my sondes gesterf, né? Ja. En dan is ek skoon, silwer skoon. Ek kan splinternuut begin. Ja, splinternuut begin, maats. Ja, dis hoe Jesus ons help. Dis hoe hy ons splinternuut maak. Dis hoe hy ons skoon was. Ja, as ek net sê ekskuus, nee. Ja, eintlik het hy al klaar vir my skoon gemaak. Ja, want God is vol genade. Vol genade. Dankie Here. Ja, dankie Here dat U ons so skoon maak. Kom ons bid. Here Jesus, ekskuus vir my sonde. Maar dankie dat ek nou weer kan lag want U het my skoon gemaak. Amen. Oh, nee, hy maak my skoon. Splinternuut. Presies net so. En onthou dit maats, gaan maar gereeld na hom toe, hoor. Mooi bly. Dankie julle.